Hartelijke goeiemiddag. Ek groet julle vandag uit 'n lekker warm Pretoria. Man, ek wil vir julle baie dankie sê vir die wonderlike voorreg om woord te deel en om in mekaar se lewens in te investeer en net vir die voorreg, vir die liefde en ondersteuning wat ons kan hê met mekaar se hande kan sterk maak. Soos julle kan sien, praat ek bietjie vandag hierso uit my tuin uit. Hierdie is een van die mooiste plekke waar ek baie kalmte vind, baie met die Here ook praat. Julle sal sien hier aan my regterkant is een boom, een doringboom. Aan die linkerkant is een doringboom. En as ek so my kop wegvat, kan julle sien, daar is die agterste boom, so drie groot doringbome. En tussen hierdie bome is daar klomp voëls wat neste gemaak het in hierdie doringbome, wat die mooiste geluide maak. En ja, ons stad Japie, dis die naaste wat ons aan die plase kom, as ons so 'n bietjie tyd maak vir onsself en net in die rustigheid gaan sit en gaan luister. Maar die voeltjies, vroeg in die oggende begin hulle, ook in die aande laat is hulle nog besig, is eintlik wonderlik om die natuur so te ervaar en beleef. Hier waar ek sit is dit bietjie lekker warm. Ek het besluit bietjie om hierdie video-opname buite in die tuin te kan maak en ek wil vir jou uitnooi om 'n lekker gras koerang te kry of 'n koppie koffie of 'n koppie tee en vandag mooi te luister wat die Here op my hart kom lê. My liewe broer en suster, hierdie is vir my 'n baie baie spesiale boodskap, juist met die feit dat vandag die 11de van die 11de 2021 is ek 8 jaar oud, geestelik oud, wat die Here my opgeroep het in 2013. Vir my hierdie werk gegeet, vir my gesê het, ek is klaar in die wêreld gewerk, ek gaan die geestelike werk vir die Here doen, ek gaan vir hom werk. En vandag vier ek hy dag, is vir my 'n baie baie spesiale dag in my lewe, my geestelike groei saam met die Here. En hierdie boodskap wat ek vandag het, gaan ek so gauw as moontlik op die tafel sit, ook natuurlik met die woordstaaf en bevestig, dis altyd, dis hoe my leerstellings ook maar soms bietjie lank is. Ek wil vir jou sê vandag, dat weet jy wat, niks keer jy om hierdie leerstelling in drie dele te deel en elke dag een stukkie daarvan te luister en of jy regtig vat 'n pen en papier en maak notas en luister baie baie mooi wat die Here op my hart kom lê. Ek bid ook dat die Here wag vir my mond sal sit, my tong sal knoop, dat ek natuurlik net sal spreek wat van hom afkom en dat die Here jou wat aan die ander kant van hierdie leerstelling sit, die lus sal gee, die tyd sal gee, die begeerte sal gee om saam met my entiteit te luister, wat die Here deur my, deur sy gees in my, die praat wat hy deur my doen, en laat die saad wat in jou hart val, laat die Here dit sal kunsmis gooi en nat gooi, en sal opeis as die land reg is, en laat die Here jou ontvanklik sal maak, en jou sal oortuig, deur die krag van die Heilige Gees. My liewe broer en suster, ek praat vandag, oor iets wat baie naby aan my hart lê, en dit gaan oor verskillende sondes, en dit gaan nie fisies oor om die sonde uit te wys by die naam nie, maar die verskillende type sondes. Ek ry nou die dag saam met 'n vroukie in haar kar, en ons sit so in gesels en bestuur en gesels oor ek dink die gesprek het gegaan oor Oscar Pistorius, wat miskien heel moontlik nou op 'n rol vrygelaat gaan word, en ook maar hoe die mense is hier buite wat hom letterlik uithaal en figuurlik en niks gun nie en hou daarvan om te oordeel, straffe te vergeld, en maar ook hou daarvan om klippe te gooi. En weet jy, die vroutjie sê vir my iets wat my getrigger het, wat vir my nogal die vuur in my hart aan die brand gesteek het om vandag hierdie leerstelling te maak. En sy sê vir my, sonde is sonde, daar is nie 'n klein of 'n groot sonde nie, by God maak dit die saak wat 'n sonde is, die sonde is sonde, waar ek op die einde van die dag eindelijk met haar gebots het. Ek het nie 100% saam met haar gestem nie, en dit was vir my, hoe kan ek sê, ja, die trigger om hierdie leerstelling te maak, en ek wil vandag vir jou sê wat aan die ander kant sit, of jy pastoor is, dominee, leraar, priester, profeet, of jy 'n gewone Christen is wat hard werk in die week, sondag kerk toe gaan, jou kerk ondersteun. Jy gaan verskrikkelijk baie leer vandag. En hier is iets wat jy moet hoor as 'n Christenkind van God. Maak nie saak wat 'n kerkinstelling jy is nie, of dominasie nie. Dit is vir my belangrik dat die boodskap wat die Here op my hart kom sit, dat ek vandag vir jou dit op die tafel sal sit, en dat jy baie baie mooi sal luister na die woord wat uit my hart ek vandag na jou toe sal kom. Doen self ondersoek, hou die pen en papier by die rand, en maak notas wat ek hier natuurlik
vir jou op die tafel gaan sit, en ek bid, en ek vra vir die Here ook, dat die Here jou hart sal ontvanklik maak, en jou sal oortuig deur die krag van die Heilige Gees, dat jy dit sal inneem. Jy weet, onthou net, as jy jouself in Satanse skoene sit, wat wil Satan hê? Satan wil hier met die leerstelling afsit vir jouself sê, man, die ding is te lang, ek het die tyd om my tyd te mors nie, en jy weet natuurlik, alles en niks en niemand kan jou niks leer nie, en jy moet pas op daarvoor, en dit is wat ek vandag vir jou sê, vandag gaan jy leer, die verskillende type sondes wat daar is, sondes, jy kan nie klein en groot sondes, soos mense sê nie, jy, daar is verskillende type sondes, soos die vrou ook sê, jy kan nie klein en groot sondes, en ek gaan vandag vir julle elkeen verkeerd bewys, dat daar is verskillende type sondes in die oog van die Here. Sondes teenoor God, sondes teenoor jouself en teenoor die mensdom. En sekere goed wat die Here baie sterk op my hart uitgelê het om vandag na julle na die tafel toe te bring. Verskoon maar as die voeltjies bietjie rasie om my, is vir my die mooiste geluid. Dit is seker die mooiste hoek van die erf hier so waar ek stil raak en wat ek die natuur so naby my hart kan voel. Geniet dit. Geniet hierdie leerstelling saam met my en mag die Here se seën daaroor wees. Mag die Here vandag ook in jou hart investeer en werk en mag die Here wag voor my mond sit, my tong knoop, dat ek net sal spreek wat uit my hart uitkom, wat van die Heilige Gees afkom. Dit is vir my so belangrik. My liewe broer en suster, as ons kyk na sondes, ons begin by een type, by die eerste type sonde, as ek het so kan noem, en dit is sondes teenoor God. Nou, baie belangrik, as ons kyk na hoogmoed, dit is een sonde wat die Here sterk op my hart bring om na die tafel te bring. Hoogmoed is die hoofrede hoekom Satan uit die hemel uitgewerp is, of weet het, omdat hy hoogmoedig geraak het, opstandig geraak het teenoor God, en dat hy nie onder Godse gesag wou knie gebuig het nie. Nou, baie belangrik, ons besef en ons weet dat Satan is ons eindelijk geestelik voor, vertel jy, ons beklei een onsigbare vijand hier buiten, wat reeds in die hemel was, wat vir God ken, maar wat homself hoog geag het, om beter en belangriker as God probeer ag het, en hy wil nie onder Godse gesag knie gebuig het nie, en God het hom uit die hemel uit gewerp, en ons weet, hy het soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval, en vandag is hulle tussen ons, jy kan nie sien, want jou geest is oog is toe, maar ja, hulle gebruik die wereld met al sy lekkernij, om vir jou en vir my, saam met hulle in die verderving te trek, en hoogmoed is 'n absolute groot sonde, en dis hoekom die Bybel daar is vir ons, verstaan jy, gaan jy onder Godse gesag knie buig of nie, want dis wat die Here gee, hy gee sy Bybel vir jou, en hy sê vir jou, hy sê vir my, hy sê vir enige persoon wat vandag na hierdie leerstelling luister, gaan jy onder my gesag knie buig, ja of nie, en dit is hoekom daar 'n woord van God is, hoekom daar 'n Bybel is, wat deur die Heilige Gees geïnspireer het, en ons met die woord kan getrou gehoorsaam, en die woord toets met die woord, dit is wat belangrik is. Nou, as ons lees in Jesaja 14 vers 11 tot 15, dit is waar Satan uit die hemel uitgewerp is, ek lees het vir julle, want die Here wil hê, ek moet die woord ook spreek, ek moet alles staaf en bevestig met die woord, verstaan, want dit is wanneer die geestelike swaard swaai in die geestesrealm, as ek natuurlijk uit die Bybel uit praat, dit is wat hierdie leerstelling so krachtig maak, so jy gaan baie leerstelling, baie skrifte ook hoor vandag, wat jou geestelik, jou gemoed gaan oplig, en ek gaan vingers wys en punte uitwys, wat vir jou as Christen kind verskrikkelijk belangrik is om die ewige koninkryk te behaal. Jesaja 14 vers 11 tot 15 lees ek die woord vir julle. Jy het met jou hoogmoed, met die klank van jou hartmusiek en al in die doderyk beland. Jy lê tussen die maaiers. Jy is oortrek van die wurms. Jy wat die helder môre ster was, het uit jou hemel geval. Jy wat 'n oorwinnaar van nasies was, is in die grond in verpletter. En dit jy wat gedink het, ek klim op hemel toe. Ek gaan my troon neersit bokant die hoogste sterre. Ek gaan my plek inneem op die berg waar die gode mekaar ontmoet. Ver in die noorde, ek klim op tot bokant die wolke. Ek word soos die allerhoogste self. So hy wil soos God wees. Maar jy stort af in die doderyk, af tot in die diepste deel. Tot in sy diepste deel. Ek lees ook vir julle Lukas 10:18 wat die Here gegee het. Toe sê hy vir hulle, ek het die Satan soos 'n weerligstraal uit die hemel sien val. Dis wat Jesus Christus ook daar in Lukas 10:18 aan sy disippels en almal wat hy uitgestuur het verkondig, wat hy Satan gesien het soos 'n weerligstraal uit die hemel uit sien val. Nou, God se waarskuwing, hoogmoed kan jou 'n plek in die koninkryk van God kos. Dis een van die punte, die ergste sonde wat God vir jou vermaan vandag, deur my,
Onthou net, nee, dat Satan is uit die hemel uitgewerp omdat hy nie onder Godse gesag wil knie buig en hy het homself eintlik hoër geag. Hy wil soos God wees, beter as God wees en hy het die God onder sy gesag knie gebuig en dit is hoekom die Bybel daar vir ons is. Wat die Here die Bybel vir jou gee vir my wat hy sê gaan julle onder my gesag knie buig ja of nee. So maklik soos dit. So hoogmoed wat jy jou eie kop vol, verstaan jy? Daar's 'n groot verskil as jy na jouself luister en na God luister. Dis twee verskillende dinge. Ons weet dat me myself en I, die eie ek is 'n groter vyand as wat Satan is hier buite. Nou, God se waarskuwing aan almal van ons oor hoogmoed is die volgende. Die skrifte wat hy vir my gee is 1 Petrus 5 vers 5. Ek lees dit vir julle. God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Nog 'n skrif, 2 Samuel 22 vers 28. Ek lees dit uit die 1953 vertaling. U verlos die verdrukte volk, maar u oë is teen die hoogmoediges, u verneder hulle. En dan nog 'n skrif wat die Here gee, Jesaja 2 vers 11 en vers 17. Hulle is baie naby aan dieselfde. Ek lees dit vir julle, daai twee verse. Die hoogmoediges sal tot 'n val kom. Die selfversekerde sal verneder word. Op die dag sal net die Here hoog wees. Die hoogmoedige sal verneder word, die selfversekerde sal tot 'n val kom. Op die dag sal net die Here hoog wees. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee, wat 'n fantastiese skrif, wat 'n baie belangrike skrif vir elkeen van ons is. Matteus 16:24, jy moet jouself kan verloon. Hoor hierdie woord, hoor wat sê die Here, luister baie mooi. Toe sê Jesus vir sy disippels, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon, sy kruis opneem en my volg. Dit is wat daai skrifgie sê. So daai woorde spreek hart van hart en duidelik dat jy in jouself moet sterk, die eie ek moet een kant wees sodat God deur jou kan manifesteer, dat jy kan hoor wat die Heilige Gees vir jou sê, waar die Here jou stuur. Nou dit is wat Johannes die Doper ook gesê, jy moet minder word en God moet meer word deur jou en dit kan jy gaan lees in Johannes 3 vers 30. So dis die eerste sonde wat die Here aan my uitwys wat baie belangrik is. Jy kan hom nie vergelyk teen ander sondes ook nie. Ons kom nou by die ander sondes, maar dis die eerste punt. Luister baie mooi. Die volgende ene gaan oor laster. Nou luister baie baie mooi. Luister baie mooi. Daar's 'n verskil tussen verskillende sondes. Nee, jy kan nie net sê alle sondes is dieselfde, die klein, klein en groot sonde, al die sondes self. Jy kan nie so praat nie. Jy moet weet waarvan jy praat en ons moet die woord van God, dit wat uit my mond uitkom, moet ek vir jou staaf en bevestig. Dit lê op my hart om dit op die tafel te sit. As ons kyk na laster, is die woord hart en duidelik in Matteus 12 vers 31 en 32. Daarom sê ek vir julle, elke sonde en lastering kan die mens vergewe word, maar die lastering teen die Heilige Gees kan nie vergewe word nie. As iemand iets teen die Seun van die mens sê, kan dit hom vergewe word. Maar as iemand iets teen die Heilige Gees sê, kan dit hom nie vergewe word nie, nie in hierdie bedeling nie en ook nie in die toekomstige bedeling nie. So is baie belangrik dat jy weet dat jy kan ook die Seun van die mens laster, wat baie mense doen, wat hulle Jesus se naam ook eintlik misbruik en bespot en 'n grap van hom maak en maak of hy nie bestaan het nie. Maar as dit kom by die Heilige Gees, as jy daar trap, trap jy op diep tone en natuurlik is daar nie vergifnis vir daai sonde. So baie baie belangrik dat jy weet hoe belangrik hierdie waarskuwing en hierdie vermaning aan elke Christen van ons is. Dan gaan ons na die volgende punt wat die Here op my hart kom lê het. Ongehoorsaam, as jy ongehoorsaam is aan God, luister baie baie mooi. Nie jou swaard swaai nie, dis nou daai geestelike swaard wat jy jou werk vir die Here doen. Jou geestelike swaard is mos nou Efesiërs 6 vers 12 tot 18, daai swaard, daai geestelike swaard. So luister baie mooi, as jy ongehoorsaam is aan God, nie jou swaard swaai nie, nie praat nie, nie opstaan vir jou geloof of vir jou God nie, nie jou opdragte uitvoer nie. Luister baie baie mooi, dit is nog 'n sonde wat die Here op my hart kom lê wat baie belangrik is en dit wat ek vir jou sê moet ek kan staaf en bevestig uit die woord uit en die skrifte wat die Here vir my gee is Jeremia 48 vers 10. Ek lees dit vir julle. Daar is 'n vloek op elkeen wat traag is om die werk te doen wat die Here hom gegee het, op elkeen wat sy swaard nie vrylik bloed laat vergiet nie. Nou, daai geestelike swaard, dit kom daarop neer dat jy moet jou opdrag vir die Here, as jy opgeroep is vir 'n spesifieke doel en rede opgeroep is, moet jy jou werk aan
kan doen en nie wegvlug van jou werk af nie. Verstaan jy? En jy moet hy swaard laat swaai. Want ons geestelike vijand, ons weet mos Satan en sy bose magte, dis die ware vijand hier buiten. En dis ook om die Here sê, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, dat ons lewe in vleeslike liggame, maar ons beklein nie met aardse wapens nie. Dis ook om het so belangrik is, dat jy jou geestelike swaard sal swaai, en dat jy die opdracht van die Here sal uitvoer. Baie, baie belangrik. Nog een skrif wat die Here vir my gee is, Jona 1 vers 1 tot 4. Selfde met hom, hy wil nie die Here se opdracht uitgevoer, hy het weg probeer vlug van die Here af. Ek lees het vir julle, Jona 1 vers 1 tot 4. Die woord van die Here het tot Jona, seun van Amittai gekom. Maak klaar, ga na die groot stad Ninive toe en spreek hom aan, want ek weet hoe sleg hy is. Maar Jona het klaargemaak om na Tarsis toe te vlug. Weg van die Here af, Jona is af Joppe toe en daar het hy 'n skip gekry wat op vertrek was Tarsis toe. Hy het vir die reis betaal en aan boord gegaan om saam met die bemanning Tarsis toe te gaan, weg van die Here af. Maar die Here het 'n kwaai storm oor die see laat opkom, daar was 'n baie sterk wind op die see en die skip wou uit mekaar uitbreek. So daar het Jona in opstand gekom teenoor die opdrag van die Here. Verstaan jy, hy het belangstelling jou moontlik verloor in die opdrag wat die Here gee en hy wil wegbeweeg daarvan. En dit wys jou net, as die Here jou opgeroep het, kan jy hoe daarteen beklei, jy gaan die lewe net vir jouself baie, baie moeilik maak, baie, baie ongemaklik maak. En dit wat die Here ons ook leer, as ons kyk na Saul, gehoorsaamheid is belangriker as offers. Verstaan, jy moet kyk, wat 'n goed wys die Here, wat 'n sonde wys die Here vir my uit, wat baie ernstig is, wat op my hart gedruk word vandag. Gehoorsaamheid is belangriker as offers. Die skrif wat die Here vir my daar gee, is 1 Samuel 15 vers 22 en 23, is brandoffers en ander diereoffers net so aanneemlik vir die Here as gehoorsaamheid aan sy bevel? Nee. Gehoorsaamheid is beter as offerhande. Om te luister is beter as die vet van ramme. Weerspattigheid is net so erg as die sonde van waarsêry. Eiesinnigheid net so erg as die bedrog van afgoderry. Luister baie mooi. Omdat jy die woord van die Here verwerp het, het hy jou as koning verwerp. So hoekom is Saul se koningskap van hom afgesteer? Omdat hy die woord van die Here verwerp het. Hy was nie gehoorsaam nie aan die opdragte van die Here. So dis kritiek, is baie belangrik dat jy as Christen kind van God besef hoe belangrik is jou gehoorsaamheid as dit kom by jou pad, jou wandelspad wat jy saam met die Here stap. As ons kyk ook na Dawid, die skrif wat die Here op my hart kom lê, deur sondes te doen, as ons kyk na sy sondes met Batseba, die oorspel, en dat hy indirek verantwoordelik was vir Uria se dood, deur sondes te doen, of in sondes te volhard, het hy vir Satan die reg gegee om vir God binne sy troonkamer te laster. En dit wat die Here vir my wil vandag sê, om vir jou te sê, as jy sondes doen, En jy in sondes volhard, jy weet dit verkeerd en jy volhard in daai sonde, gee jy vir Satan die reg om vir God binne sy troonkamer te laster. En die skrif wat die Here vir my gee om dit te staaf en bevestig met julle is 2 Samuel 12 vers 14. Luister baie mooi. Maar omdat jy deur hierdie daad die vyande van die Here aanleiding gegee het om hom te laster, sal hierdie selfde kind van jou wat vir jou gebore is sterwe. So vir elke aksie en vrees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Daar is, dit wys net vir jou, as die vyand wat hy doen, hy laster God, hy bespot God in die troonkamer, as jy in sonde volhard of in sondes lewe, of opsetlik in sonde verval, en hy eis regte op. En dis wat outomaties gebeur. Dawid het God se seën en vrug oor hom gehad, tot hy daai afskuwelike sondes gedoen het, en dit het hom totaal en al tot 'n val laat kom, en dit het 'n absolute groot impak op sy familie, op sy kinders, selfs op die land gehad, op sy ondersteuners en allemaal wat hom gevolg, dit het 'n groot impak gehad in hulle lewens. So kom ons kyk, ons gaan verder aan. Hier sê die Here, hoor nog iets wat die Here op my hart kom lê, Matteus 10 vers 32 en 33. Elkeen wat hom voor die mense openlik vir my uitspreek, wat nie bang is om te praat en sy sê te sê en sy hande en voete vuil te maak nie, vir hom sal ek my ook openlik uitspreek voor my Vader wat in die hemel is. Maar hom wat my voor die mense verloon, sal ek ook verloon voor my Vader wat in die hemel is. Verstaan julle, dat dit is nie net bietjie sonne hier en bietjie daar nie, julle gaan nou die ernstiger, drink net 'n koppie koffie en drink hierdie koerant, gaan eendag saam met my, hoor wat te goed het die Here op my hart gedoen, want soos hy dit op my hart gelê het, toe het ek notas gemaak daarvan, en so bring ek het stikkie vir stikkie na julle toe. So jy moet praat, jy kan nie stil bly net Gods akker oor God water, of God wakker oor Gods akker laat gaan nie, jy moet kan praat, jy moet kan opstaan
vir ons God en vir ons geloof. Nie sê die Here ook, Jesegiel 3 vers 18 tot 21, hoor hoe ernstig is dit, hoor hoe ernstig is dit as jy jou mond hou, as jy sien een persoon lewe in son en jy maak jou mond nie oop en praat nie, hoor hierso, Jesegiel 3 vers 18 tot 21, wanneer ek met die hoofletter vir goddelose sê hy gaan sterwe en jy waarskie hom nie, jy praat nie en jy waarskie nie die goddelose teen sy bose optrede om hom so in die lewe te hou nie, dan sal hy deur sy sonde sterwe, maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood, hoor julle daar, as jy hom waarskie en hy bekeer hom nie van sy goddeloosheid nie, van sy bose optrede nie, sal hy deur sy sonde sterf, maar jy sal jou eie lewe behou. Kan jy nou verstaan, hoekom praat ons, hoekom vermaan ons, hoekom tug ons, hoekom maak ons leerstellings, en wanneer iemand wat tot dusver reg gelewe het, die regte lewe laat vaar en onrecht doen, en ek bring hom tot 'n val, sal hy sterwe, omdat jy hom nie gewaarskei het, sal hy deur sy sonde sterf, en sal die goeie dinge wat hy gedoen het, nie onthou word nie, maar ek sal van jou rekenskap eis, vir sy dood, as jy hom waarskei om nie te sondig nie, en hy sondig nie, sal hy bly lewe, omdat hy hom laat waarskei het, en jy sal jou lewe behou, verstaan julle, hoe belangrik is dit om te praat, verstaan julle die riglyne van die woord, jy kan nie met sonde aanvat nie, jy kan nie saam met mense wat voor huwelikse seks het, en allerhande ander sondes doen vol hart, en alles goed praat, en jy maak maar, jy hou jouself blind vir hulle sondes, en gooi vir hulle rooi tapijt uit nie, jy gaan pa staan, jy gaan verantwoordelikheid vat, verstaan jy, dit is baie, baie belangrik, en dan, as ons kyk hier so, die Heere wys het vir my uit om het vir julle te gee, mense wat sonde en sondaars goedkeer en goed praat, luister hier so, elende, Jesaja 25, elende wag vir die wat sleg goed noem en goed sleg, wat van duisternis lig maak en van lig duisternis, wat bitter soet noem en soet bitter. Hoeveel van ons kerke, van ons geestelike leiers praat die sondes goed en ons probeer dit wat sleg is goed praat. Elende wag vir julle, die woord is hard en duidelik. Hier sê Maleagi 2:17, nog geskryf wat die Here my gee. Julle het die Here moeg gemaak met wat julle gesê het en dan vra julle nog waarmee het ons hom moeg gemaak. Julle het dit gedoen toe julle gesê het vir die Here is almal wat verkeerd doen goeie mense. Hy hou van hulle of toe julle gevra het waar is die God wat reg moet laat geskied. Nog geskryf wat die Here vir my gee, Romeine 1:32. Hulle is mense wat die verordening van God ken, dat die wat sulke dinge doen, die dood verdien. En toch doen hulle nie net self hierdie dinge nie, maar hulle vind het ook goed as ander dit doen. Verstaan jy, as jy dit goed vind, dat ander mense so in sonde lewe en jy praat het goed, terwyl jy in jou hart en jou geest weet volgens die Bybel is het verkeerd, het jy een probleem en gaan jy pa staan, jy gaan jou hande moet vou maak en jou voete moet vou maak en begin opstaan en jou kruis dra vir die koninkryk van God. As ons kyk na sondes, as ons kyk na die mensdom, as ons kyk na sondes, jy kry opsetlike sondes, nou die Here wil hê, ek moet dit vandag aan julle verduidelik. Opsetlike sondes is wanneer jy byvoorbeeld vanoggend opstaan en jy weet vanaand gaan jy saam met die manne gaan ons bietjie hoerhuis toe. Verstaan jy, of jy staan vanoggend op en jy weet die manier hoe jy besigheid doen, die manier hoe jy transaksies doen, weet jy, jy is skelm, jy is besig met geldwassery, met bedrog, met korrupsie, en jy is besig met allerhande onderhandeling, vertel jy, wat jy nie jou taxes betaal nie, wat jy dak en daai, vertel jy, en vooral as jy opstaan vanoggend en jy weet, pornografie is verkeerd, jy weet, seksuele onseelikheid en hoerery is verkeerd, jy weet het, volgend toe jy opstaan, jy weet het, dit is verkeerd, om skelm besigheid te doen, en byvoorbeeld om te steel, my liewe broer en sister, so kan ek aangaan met hoeveel sondes in die Bybel, as jy volgend opstaan, en jy gaan uit en jy doen die sondes as pris, terwyl jy in jou hart weet, dit is wat sonde is in Godse woord, dan pleeg jy opsetlike sondes, dat is een absolute groot verskil, tussen opsetlike sondes en onopsetlike sondes, ek gaan nou vir julle verduidelik, so,
Dit voorbedachte rade. Vertel, as jy weet, jy moet jou Sabbatdag, Heilig Sondag of Saterdag, wat die dag jou ook al is, en jy gaan nog steeds uit en jy gaan werk op die dag, terwyl die Heere vir jou hart en duidelik in die Bybel sê, jy mag dit nie doen nie, dan is dit 'n opsetlike sonde. God kyk wat in jou hart aangaan, en natuurlik gaan jy pa staan vir die sondes. Vertel, definitief. Nou, onopsetlike sondes, is daar waar een hamer op jou voet val, of waar iemand jou kar stamp, verstaan jy, of wat jy onwetend iets vat, wat nie in jou boord is, soos een pen by die werk, verstaan jy, of soos een uitveer, of verstaan jy, dis onwetend, vat jy iets wat nie aan jou behoort, of jy het een vuil taal wat uit jou mond kom, deurskok, deur emosie, nee, sê ongelukkig vinnig gevloek word, verstaan jy, want niemand van ons is perfect nie, verstaan jy, baie, baie mooi, maar daar's 'n verskil tussen onopsetlike sondes en opsetlike sondes, en vertel jy, daar waar jy byvoorbeeld een of ander visioen of woord van God afkry en leens, kom ons sê dis 'n valse visioen, is 'n leen van Satan af, en jy vat dit daai WhatsApp en jy stuur hom nou maar net aan, jy vra nie vir God dit wat jy uitstuur of het leens is of het van hom afkom, jy toets nie die woord met die woord nie, dan noem ek dit 'n onopsetlike sonde. Vertel jy, daar is 'n groot verskil, dis baie belangrik dat julle dit moet verstaan. Nou luister baie, baie mooi, dis baie belangrik dat julle sal verstaan dat sonde is nie net sonde, jy kry onwetende sondes en jy kry opsetlike sondes. Daar is 'n verskil as jy opstaan vandag en jy weet jy mag nie moord pleeg, maar jy gaan iemand vermoor. Of jy staan op in die nag en jy weet, luister hier, so daai dogtertjie wat daar slaap, is nie jou kind toe, of jy mag daai kind nie molesteer of betas nie, dis bloedskande. As jy opstaan vir oggend, nee, voor werk staan jy op en jy weet, vanaand gaan jy na 'n vrymesselaarsloosie toe. Vertel, jy gaan afgodsdienst beoefen of na valse gelowe toe gaan. Jy weet dit, dan is dit 'n opsetlike sonde. Nou op in die gewing van die moment kan enige persoon 'n fout maak, onopsetlike sonde. Vertel, as iemand in jou vasry of jy skrik en jy sê 'n vieslike woord of wat ook al, kan jy na die Here toe gaan en sê, Here, jy ken my hart, ek het jou nie as fris probeer uittart nie, niemand is perfek nie, die gees is sterk, die vlees is swak. Vertel jy, en jy kan die Here vra, ek pleit by u vir vergifnis, vir genade. Onthou Spreuke 16:9, ons beplan ons pad, maar God beplan ons weë. En ons is swakkelinge, ons is sondaars en ons kan ook foute maak, ons kan ook terugval, ons is nie perfek nie, ons is nie roubord nie, as ons perfek was, sou Jesus Christus nie gekom het nie. So baie belangrik, kom ons beweeg aan na die volgende punt toe. Onthou die woord sê hart en duidelik, luister baie mooi. In Johannes 8:34 dat jy is 'n slaaf van die sonde, as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van die sonde, alright, dis wat die skrif vir jou sê, nou as jy geestelike taal praat, as jy geestelik deur Godse oë daar kyk, is jy, as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van Satan, dis wat die Here vir jou sê, in Johannes 8:34, Jesus sê toe vir hulle, dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde, dis wat die Here vir ons sê, so as jy in sonde lewe, of het voorhuwelikse seks is, of homoseksualiteit, of jy heilig nie jou Sabbatdag nie, of jy steel, doen skel en besigheid, al hy nitty gritty goed, is jy 'n slaaf van die sonde, so jy is eindelijk word jy deur Satan misbruik as vesting, om sy vuil werk te doen, waar hy jou ook al gebruik, en dit is wat Romeine 7:20 ook vir ons leer, as ek, Romeine 7:20, hoor die woord, en as ek nou doen, wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat het doen nie, maar die sonde wat in my woon. Vertel, sonde is Satan wat in jou woon, so hy misbruik jou as vestings om al sy vuil werk te doen. As jy weet, jy mag nie moord pleeg en jy gaan skiet mense dood op grens, het Satan jou gebruik as 'n vesting om sy vuil werk te doen. Vertel, God sê nie in die wêreld sê jy mag, maar so die sonde in jou is die een wat jou dryf, dit wys vir jou, daar is 'n probleem met jou natuurlik. Vertel, dit wat die Here sê, as ons kyk na, hoe lyk 'n mens wat vrygemaak is deur die seun van die mens, deur Jesus Christus, hoor wat sê die woord, ons almal 2 Korintiërs 3:18, luister baie mooi, vat 'n sluk van daai koring, van daai water, drink daai koppie koffie, luister baie mooi, 2 Korintiërs 3:18, ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here, want die sluier is van ons gesig af weggeneem, ons word al hoe meer verander om aan beeld van Christus gelyk te word. Die heerlikheid wat van ons uitstraal, neem steeds toe. Dit doen die Here wat die Gees is, die Heilige Gees is. Vertel, God is die pottebakker, ons is die klei. Hy vorm en maak ons soos hy, ons wil hy alles tot lof en eer van sy koninkryk. En wat hy eintlik waar sê, is God gaan jou afskil soos 'n ei. Stikkie vir stikkie gaan die Here jou afskil tot waar jy witter as sneeu gewas is. Vertel, dit gaan oor wat in die hart omgaan. Ons kan nie harde vat met sonde nie.
Johannes 8:36 gee die Here ook vir jou. Eers as die seun, Johannes 8:36, eers as die seun van die mens jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. En dan ook gee die Here vir my 2 Korintiërs 5:17, iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die oue is verby en die nuwe het gekom. En dis my vraag vandag aan jou, die nuwe gekom in jou lewe, of sê jy jy tot 'n Christus, jy behoort aan Christus, maar jy lewe in sonde, jy is nog deel van die ou mens, van die wêreldse mens. Vertel, jy moet na jouself kan kyk en ondersoek instel. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee, 2 Korintiërs 6:7. Ons wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Wat is die wil van God? Natuurlijk die Bijbel, die woord van God, wat vir jou leer, wat is reg en verkeerd in die lewe, baie, baie belangrik. Nou, luister baie mooi, na wat ek nou gaan sê, luister baie mooi, drink hy koppie koffie, ek gaan dit so kort as moontlik probeer maak, luister baie mooi. Daar is verskillende type sondes in Godse woord, luister baie mooi. Die eerste sonde wat jy kry, as ons kyk na fisiese sondes, is sondes wat tot die dood lei. Die Bybel praat van sonde wat tot die dood lei. Dit is byvoorbeeld as jy voorhuwelikse seks gehad het of homoseksualiteit beoefen het, as jy in die Ou Testament jou besig gehou met okkulte, of jy het jou male geslaan, of jy het jou Sabbatdag ontheilig, of jy het disrespekvol en met minagting gepraat oor 'n gesalfde kind van God, oor 'n profeet, en 2 of 3 getuies het dit gestaaf en bevestig het hulle jou dood gegooi met klippe. So as jy jou Ou Testament oopmaak, en jy kyk na jou wette, sal jy kyk, daar is omtrent 35 sondes, staan of vir Jesus behandel het, kyk maar net uit, of vraag vir my as jy dit wil hê. Maar daar is 35 sondes wat tot die dood toe gelei het. As jy daai sondes gedoen het, 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig het hulle jou dood gegooi met klippe. Daar was nie genade vir daai mense nie. En dit is wat Jesus Christus so groot maak, want vandag gooi ons jou nie dood met klippe mee nie. Daar vir jou genade. Verstaan jy, maar die woord sê bekeer, erken, bely, distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas en gaan uit en sondag nie meer nie. Vertel, ons gaan ook bietjie konsentreer daarso, maar hoor die hart, hoor die woord wat die Here vir my gee om dit te staaf en bevestig, want dit wat ek moet sê, moet kan staaf en bevestig. Matteus 5:17-20 gee die Here vir julle, vir almal wat omdraai en sê, man, die wet het weggeval, die gebooie, man, ek glo nie aan daai nonsens nie. Dit is nou net liefde vir God, te liefde vir jou naaste, en dis waar hulle vashaak. Luister na die woord van die Here wat die Here vandag vir jou gee. Matteus 5:17-20. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Dis Jesus wat hier praat. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle. Die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel, maar wie die wet gehoorsaam en anders so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrou het aan die wet nie meer inhou, as die van die skrifgeleerdes en die fariseers nie, sal julle nooit in die koninkryk van God ingaan nie. Hoor julle, dis Jesus Christus, die Seun van God, die Messias, Immanuel, God by ons wat hier praat. Luister mooi, kyk na die skrif, lees hom 10 maal oor. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee om vir julle te gee. Romeine 3:20-31. Daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie. Inteendeel, deur die wet leer 'n mens wat sonde is. Dis hoekom die wet daar is. Dit leer vir ons wat is reg en verkeerd in die oë van God. Hef ons dan deur die geloof die wet op? Beslis nie. Ons laat die wet juis tot sy reg kom. Vertel, dis hoekom die wet daar is om vir jou te leer wat reg en verkeerd is in God se oë. Hoe gaan jy weet wat sonde is as God dit nie vir jou wys nie? En dis hoekom dit daar is. Romeine 7 gee die Here vir my vers 1:7-12, gee die Here vir my om vir julle te gee. Julle weet broers, en ek praat met mense wat op die hoogte is, wat op hoogte is van die wet van Moses, dat die wet gesag het oor 'n mens so lank as wat hy lewe. Wat is dan ons gevolgtrekking? Dat die wet van Moses sonde is? Beslis nie. Inteendeel, ek sou nie geweet het wat sonde is nie, as dit nie deur die wet was nie. Ek sou byvoorbeeld nie geweet het dat dit sonde is om te begeer nie, as die wet nie gesê het, jy mag nie begeer nie. Die wet is dus heilig, en sy voorskrifte is heilig, en reg, en goed. Baie belangrik, verstaan jy, dit is belangrik dat jy dit inneem, dat jy luister.
Nou, baie belangrijk, dit is sonde wat tot die dood toe lei, skrifte wat die Here vir my wys, om het net vinnig krachtig te staaf en bevestig, daar is baie ander leerstellings op staan op Jesus, wat ons dieper in hierdie goed in delf, in die wette in delf. Die volgende punt, die ander sonde, as ons kyk na sonde wat fysische sonde is, is sonde wat nie tot die dood toe lei nie. Nou, verduidelik, ek wil vir jou sê, sonde wat nie tot die dood toe lei nie, is byvoorbeeld skinder. As jy van iemand geskinder het, het hulle jou nie doodgegooi met klippe nie. Verstaan jy? As jy by 'n vrou geslaap het terwyl sy mens kreeer, het hulle jou nie doodgegooi met klippe nie. Verstaan jy? As jy iemand nie betaal het nie vir 'n dag se werk, het hulle jou nie doodgegooi met klippe nie. Verstaan jy? Dit was alle vermanings, maar dit was die sonde wat tot die dood gelei het nie. Verstaan jy, dis baie belangrik. So jy moet kyk na sonde wat nie tot die dood toe gelei het nie en wat die Here vir my 'n skrif wat die Here vir my gee om dit te staaf en bevestig, dit wat ek sê, want dit is wat die Here wil hê. Dit wat uit my mond uitkom, moet ek mos kan staaf en bevestig. En die skrif wat die Here vir my gee vir jou is 1 Johannes 5. 1 Johannes 5 vers 14 tot 17. Ek lees dit vir julle, luister mooi. En nou kan ons met vrymoedigheid na God gaan, omdat hy ons gebede verhoor as ons enige iets volgens sy wil vra. En aangesien ons weet dat hy ons gebede verhoor as ons iets sou vra, weet ons ook dat ons kry wat ons van hom vra. Hoor mooi, as iemand sy broer sonde sien doen wat nie tot die dood lei nie, moet hy bid en God sal die broer die ewige lewe gee. Dit geld die wat sonde doen wat nie tot die dood toe lei nie. Daar is sonde wat tot die dood toe lei, dit wat ek nou van gepraat het. Daarvoor sê ek nie dat hy moet bid nie. Alle ongeregtigheid is sonde, maar daar is sonde wat nie tot die dood toe lei nie. So baie belangrik, hier kom die skeiding definitief, dat daar sonde is wat tot die dood toe lei, wat ek nou vir julle verduidelik het, en dan is daar sonde wat nie tot die dood toe lei nie. En alles gaan maar oor geestelike regte. Vertel jy as 'n sonde wat tot die dood toe lei is wat hulle jou doodgegooi het met klippe. En dis hoekom dit daar sondebelydenis en dis hoekom daar bevryding uitkom, want vandag gooi jy nie dood met klippe nie, want hou jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en vlees uit. En daar waar jy deelneem aan daai 35 sondes, maak jy jou siel en gees oop vir Satan, nie net om jou geestelik aan te val nie, maar om fisies binne jou liggaam te kom lewe en jou te misbruik as vesting om al sy vuil werk te doen. Dis hoe dit geestelik lyk. Toe ek glo en vertrou dat die Here julle harte sal ontvanklik maak om te verstaan wat ek vandag na die tafel toe bring. Nou, wat is sondes in God se wet het weggeval? Of wat is sondes in God se wet het wel tot 'n val gekom? Daar is sondes in God se wet wat jy moet verstaan wat wel tot 'n val gekom het. Daar is 6 van hulle. Ek gaan dit gou vir jou gee. Drink daai koppie koffie, drink 'n glas water, luister mooi, hou jou konsentrasie. Ek probeer so gou as moontlik deurwerk wat die Here natuurlik op my hart kom lê het. Wat is sondes in God se wet het wel tot 'n val gekom? Die eerste een is die tempeldiens wat deur die Levitiese priester verrig is. Ons vat nie meer diere as sondeoffer vir ons sondes na die tempel toe nie. Daar word nie meer diere geslag nie. Daar word nie meer bloedoffers aan die Here vergiet nie. Jesus het die perfekte offer vir ons geword. Jesus is die lam wat vir ons geslag is. En dis hoekom hy die weg, die waarheid en die lewe is. Dis hoekom hy ook jou middelaar is. En jy kan direk, hy is die middelaar, die tussenganger tussen jou en God. Verstaan jy, die enigste deur tot die koninkryk van God. So punt nommer 1, die tempeldiens met die Levitiese priesters het weggeval. Dan die verbod op kos. Alle kos is deur Jesus Christus rein verklaar en dit kan julle gaan lees in Markus 7 vers 18 en 19. En dan punt nommer 3, die doodstraf. Verstaan jy, vir almal is daar genade. Maak nie saak wat 'n sonde jy het nie, net as jy die Heilige Gees gelaster het, is daar nie vergewing van sonde nie. So baie belangrik, vir almal is daar genade. So die doodstraf het weggeval. As jy vandag jou Sabbatdag nie heilig nie, gooi jou nie die dood met klippe nie. Daar vir jou genade, maar as jy die sonde bely en God het jou verlos en vrygemaak sien in Gees, sê die woord gaan uit en sondig nie weer nie. Baie belangrik, ons kom nou weer by daai punt. Punt nommer 4, die middelaars of tussengangers tussen die mens en God. Nou baie belangrik, dit wat ek ook nou gesê, daar is net een middelaar tussen die mens en God en sy naam is Jesus Christus. Nou nog maar baie mense die fout om agter mense aan te hardloop, aan te loop, pastore, dominees, priesters, profete, jy het een middelaar tussen jou en God en sy naam is Jesus Christus. En natuurlik God gebruik al hierdie tipe mense om ook woord vir jou te bring, maar jy moet alles kan toets met die woord. Jy het een middelaar tussen jou en God en sy naam is Jesus Christus. Jy moenie jou vertroue mense stel nie, maar in God. Dit wat die woord sê in Jeremia 17 vers 5, daar is 'n vloek op elkeen wat sy vertroue mense stel en nie in God nie. Hulle luister na mense, baie van hulle
vertrouwen, sit hulle vertrouwen op mense, hulle hardloop achter mense aan, hulle luister na mense, nie na God se Heilige Gees nie, baie aan by die skepping, in plaas van die skepper, en dis ook om die Here sê, my skape sal die Herder se stem kan hoor, verstaan jy, jy moet met God een verhouding kan hê, en hy is die lamp vir jou voete, die lig vir jou pad, hy moet jou stuur in die rigting waar hy jou wil gebruik, en jy moet hom natuurlik deel maak, van jou dagelikse besluite, wat jy neem elke dag van jou leven, ek so dis nummer 4, nummer 5, besnijdenis het weggeval, die besnijdenis vind nou in ons harte plaas, verstaan jy daar, ons hoef nie meer besnijdenis te doen, dit vind in ons harte plaas, en dan natuurlijk die laatste in nummer 6, in die Oud Testament was die Jode Godse verbondsvolk, ons allemaal weet het, deur Jesus se oorwinning aan die kruis is 'n geleentheid vir almal geskep om deel van God se volk te word. In die Oud Testament het God 'n vleeslike verbondsvolk gehad, Israel, ons almal weet dit, en in die Nuwe Testament het Jesus die tafel vir ons almal kom gelyk maak om deel van God se volk te word. Jesus het deur sy koms en deur sy oorwinning aan die kruis 'n geestelike volk, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 geskep, waarvan enige persoon wat in hom glo ook deel kan word, maak nie saak wat 'n kleur sy of haar vel is, of wat 'n taal hy of sy praat, of waar jy bly nie, of het in Israel is, Nieu-Seeland, Australië, Engeland, Amerika, Suid-Afrika, almal is welkom, en dis hoekom die 1 Korintiërs 12, 12 tot 31, is die een liggaam van Christus, is die bruid van Jesus, ek noem die geestelike volk van God, enige persoon wat Jesus Christus aanneem as verlosser en salig maak, en maak jy saal wat die kleur jou vel is nie, maak jy saal wat die taal jy praat nie, is welkom, en ontvang die Heilige Gees, dis hoekom ek sê, dis 'n geestelike liggaam, en die geest is realum, en dit is wat Jesus Christus so massief en groot maak, maar kom ons gaan verder aan, so dis die 6 punte, dit is die 6 dinge wat van die wet verval het, nou, nog belangrike riglyne oor sonde wat die Here vandag vir jou gee wat na my luister, luister verskrikkelijk baie mooi, hier is baie wyse wat die Here met my deel, om met julle te deel, as ons kyk na seksuele sondes, verstaan jy, daar is verskillende sondes, en jy moet weet wat is ernstige sondes, verstaan jy, die vrou sê, daar is die klein en groot sonde, al die sondes is sonde, daar is een groot verskil, en ek dink tot hiertoe, kan jylle klaar sien die verskille wat daar is, en as ons kyk na seksuele sondes, luister wat gee die Here vir my, vir elkeen van jylle, as daar jong kinders is vandag, wat na my luister, jong seuns en dogters, hoor die woord van die Here, 1 Korintiërs 6 vers 13, en ver 15 tot 20 lees ek vir julle, luister baie mooi, een mens, sy lichaam is nie bedoel vir seksuele losbandigheid nie, maar is daar vir die Here, wat ook oor ons lichaam Here is, luister baie mooi, weet julle nie dat julle lichaam deel is van Christus nie, sal ek nou een deel van Christus neem, en dit een deel van 'n ontugtige vrou maak, beslis nie, of weet jy nie dat iemand wat met 'n ontugtige vrou omgang het, seksueel verkeer, lichamelik een met haar is nie, verstaan jy, as jy seksueel verkeer, word jy een in gees, verstaan jy, word een in vlees en gees, God sê immer, die twee sal een word, maar wie om met die Here verenig, is geestelik een met hom, hoor nou mooi, luister na die volgende woorde, jylle moet niks met seksuele losbandigheid te doen heen nie, elke ander sonde wat een mens doen, vind buiten sy lichaam plaas, maar iemand wat seksueel losbandig lewe, vergryp hom aan sy eie lichaam, of besef jy nie dat jy lichaam een tempel van die Heilige Gees is nie, jy het die Heilige Gees wat in jy woon, van God ontvang, en jy behoort nie aan jy self, jy is gekoop, en die prys is betaal, jy moet God dis in jy lichaam, verheerlik, alright, so heel duidelik, ons seelikheid is totaal en al taboe in die oog van die Here, nog een skrif wat die Here gee, 1 Petrus 1 vers 15 en 16, hoor die woord van die Here, nee, soos hy wat julle geroep is, heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees, daar staan immer skrywe, wees heilig, want ek is heilig, dis wat die woord sê, nog een skrif wat die Here gee, Hebreërs 12 vers 14, beywer julle vir vrede met alle mense, as ook vir 'n heilige lewe, waar sonder niemand die Here sal sien nie, so wat sê die Here, beywer julle vir 'n heilige lewe, verstaan, jy moet heilig kan lewe, God is heilig, ons moet ook heilig kan lewe, so dit is so belangrik, dat jy besef, dat om rond te slaap, en rond te hoer, en al die goed, het absoluut niks, echt preek, pleeg, overspel,
Die goed het absoluut niks met Godse koninkryk uit te wijn. Dit is alles aanslaaf van Satan af om jouw leven te verwoes en wie ook al op jou pad komt te verwoes. En dit is waar ons christenen soms slaap. Ons kyk alles vlees, ons kyk het die geest, omdat ons melk drink in ons geloof en die vlees eet in ons geloof. As ons nog kyk, dit is seksuele sondes. As ons kyk na uitsprake, die impak wat uitsprake op jou leven het, Spreuke 18:21, waarskie die Here ons in sy woord, die tong het mag oor dood en leven, so jy kan iemand seën, jy kan hom vervloek, jy kan leven spreek, jy kan dood spreek, verstaan jy, die woord sê, die wat lief is om te praat, sal die gevolge dra, verstaan jy, hart en duidelik, Matteus 12 vers 36 en 37, gee die Here vir my, vir julle, van elke lissinnige woord wat die mens sê, sal hy rekenskap moet gee op die dag van oordeel. Sien hoe krachtig is jou uitsprake, op grond van jou eie woorde, sal jy vrygespreek of veroordeel word. Verstaan jy hoe krachtig is jou woord, en dit is hoekom, jy kan nie net enige sonde met die ander een vergelyk, jy moet weet wat in die Bybel staan, jy moet besef hoe ernstig is jou uitspraak, en die manier hoe jy, verstaan jou seksualiteit, en hoe jy lewe hier buiten, dis kritiek, dis baie, baie belangrik. Dan gaan ons naar die volgende punt toe, wat die Here vir my gee, as ons kyk na vergifnis, iets wat die Heer op my hart kom leed, Matteus 6 vers 14-15, sê die woord, as jylle ander mense, hulle oortredings vergewe, ander mense hier buiten, maak jy self wat die kleer sy vel is nie, maak jy self wat die taal hy praat, waar hy bly nie, as jylle ander mense, hulle oortredings vergewe, sal jylle hemelse vader jylle ook vergewe, maar as jylle ander mense nie wil vergewe nie, sal jylle vader jylle ook nie jylle oortredings vergewe nie, nou ek weet nie van jou nie, maar ek wil baie graag vergewe word vir al my foute en swakheid wat ek ook my het, wat ek soms die Here teleerstel en myself teleerstel, en al hoe dit kan gebeur, as ek ander mense wat my te nakom vergewe, maak jy saam wie dit is, of het een familielid is, of jou man, of jou vrou, jou kinders is, of het een ander bevolkingsgroep is, of het jou regering is, of het een politieke leier is, ons moet vorentoe kan beweeg, ons moet vir die Here gee en vorentoe beweeg en Godse koninkryk uitleef, jy is een directe verteenwoordiger van Godse koninkryk, jy moet jou lampe volmaak, die licht laat skyn aan 'n donker, siek, bose, perverse wereld hier buiten, en dis waar jy uitstaan, dis waar jy sout van die aarde is, jy maak een verskil, as jy op die linkerwang slang, hou jy die rechterwang, verstaan jy, dit wat die woord vir ons leer, goedheid, oorwin die kwaad met die goeie, jy is iets anders, die hemelse mense, wereldse mense, is twee verskillende dinge, nog een skrif wat die Here gee, Matteus 18 vers 21 en 22, daarna het Petrus na Jesus toe gekom en gevra, Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerd teen my doen, selfs 7 keer, Jesus antwoord hom, ek sê vir jou nie 7 keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer, hoekom? Want die Here weet, as jou broer of jou sister jou seer maak, wie is binne hom, 'n boom word aan sy vrugte ken, is Jesus Christus binne hom, of is Satan binne hom? En dis ook om, dis waar ons moet onderskei, Satan kan jou geestelik natuurlijk aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval, en dis waar ons slaap, dis waar baie van ons melk drink in ons geloof, en die vleis eet, ons sien het nie raak nie, en ons fight mekaar, en Satan sit daar boe by die hek, en hy lag ons allemaal uit, en dis waar ons tekort kom, baie baie tekort kom, en waar ons ook hard moet werk in onsself. Dan iets baie baie ernstig, wat die Heer op my hart kom leed, wat ek ook deel, gaan oor die nagmaal, verstaan jy, dit kan, nagmaal kan een sonde wees, as jy hom gebruik, en jy het jou hart hier recht geondersoek, en jou saak is hier recht by die Here nie, ek weet van mense wat in kerke instap, nagmaal gebruik as stappelij, dan gaan hulle maar verder aan met hulle voorhuwelikse seks, of hulle gaan verder aan met hulle homoseksualiteit, of hulle gaan nog verder aan, met hulle sabbatdag en onheilig, of wat hulle skelm besigheid doen, verstaan jy nie, hulle regering, belastings betaal nie, en steel, en korrupis, en bedrog pleeg, net wat ek wil vandag vir jou sê, luister baie mooi wat sê die woord, die Here is belangrik dat ek het vir julle gee vandag, so julle besef wat die verskillende sones daar is, vertel, hy sê so meneer die ene met die ander een vergelijk, en nou gaat ons aan nie, daar is verskille, as ons kyk na die nagmaal, die skrif wat die Here vir my gee, is 1 Korintiërs 11 vers 27 tot 32, elkeen wat op 'n ongepaste wyse van die brood eet, of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die sonde teen die liggaam en teen die bloed van die Here. Maar elkeen moet hom eers homself ondersoek, voor hy van die brood eet en uit die beker drink, want hy wat eet en drink sonder om te besef dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself.
Daarom is daar so baie swakkes en siekes, sieklikes onder julle en sterf daar baie van julle. Verstaan, ou moet baie keer ondersoek doen. Jy sê, jy kan aangeval word deur Satan, maar jy kan ook deur beproewings en verdrukking gaan. Jy moet, as jy nie lekker is of jy gaan siektes en jy lê en jy gaan dood en alles, moet jy dan maar begin vra. Jy moet dan maar weet waar kom al hierdie dinge vandaan. As ons ons self vooraf reg ondersoek het, sou ons nie onder die oordeel gekom het nie. Maar nou word ons deur die Here geoordeel en getuigtig, sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel sal word nie. Verstaan jy so? Daar's 'n straf wat gepaard gaan as jy nagmaal gebruik en jy het nie jou hart reg geondersoek nie. Verstaan jy? Jy moet kyk hoe lewe jy. Jy moet kyk of jy in die wil van God leef. En as jy 'n sondes is wat tot die dood toe lei, wat deel is van jou lewe, moet jy kan sonde belydenis doen. Jy moet kan bevryding ontvang. Maar ons kom nou daarby. Luister mooi, drink hy koppie koffie, drink hy glasie water, glasie koerank. Luister baie mooi wat ek nou gaan lees, baie baie mooi, luister hier. Vermanings en waarskuwings oor volharding in sonde. Hier is 'n direkte bewys, dit wat ek nou van julle gaan gee, hier is 'n direkte bewys aan almal van ons, dat die genade leerstelling niks anders as 'n halwe waarheid is nie. Glo net in Jesus Christus en jy gaan hemel toe. Nêrens vind heiligmaking en wedergeboorte plaas nie. Nêrens word sondebelydenis en bevryding gedoen nie. In baie gevalle misbruik mense die genade van God om in sondes te volhard en te lewe. Jy moet bekeer. Jy moet kan wegdraai van die sonde. Jy moet kan breek met alle sondes in jou lewe en jy kan nie in sonde bly volhard. Ek dink jy gaan hemel toe nie. Dit is 'n leerstelling, 'n leen uit die put van die hel uit. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê? Dis 'n halwe waarheid wat verkondig word. En dis hoekom as ons kyk hoe veel kerke is in Suid-Afrika, maar ons kyk hoe val alles uit mekaar. Moet 'n mens partytjie vra, hoeveel Christene gaan dood aan kankers? Hoeveel mense word vermoor? Hoeveel word gesteel? Hoeveel kyk hoe word ons verdruk? Kyk hoe ons kerke toe in hierdie moeilike tyd van COVID. Ons moet vra. Jy kan nie net alles van selfspreekend net aanvaar hier buite nie. En dit wat ek wil vir julle sê, luister nou baie mooi. Jy het nou gehoor wat ek sê oor die genade leerstelling. Nou moet ek staaf en bevestig dit wat ek op my hart kry om vir julle na die tafel te bring. Luister baie mooi, die skrif wat die Here vir my gee. Skrifte, die eerste een. Johannes 3:36, luister baie mooi. Wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Verstaan jy dit wat die woord sê in Romeine 14? As jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die Christus die Seun van God is, het jy ewige lewe. Ek stem saam. Dit wat hierdie woord ook sê. Wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Dis waar. Maar lees hom nou 'n bietjie verder. Dis Jesus wat hier praat. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Verstaan jy, nêrens gee die Here vir jou toestemming om sondes te volhard nie. Jy kan nie vrede maak en hande vat met sonde. So, wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Verstaan jy, so, jy moet aan Jesus gehoorsaam wees, aan sy woorde. Hoor hierso, nog 'n skrif. 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Ek lees dit baie, maar ek gaan dit weer vandag lees. Maak toe jou oë, luister hierso. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem. En daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. Hoor julle wat sê die woord? Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Dis Jesus. Hoor hom mooi. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel. Alright, wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondig. En die Seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees, dis die Heilige Gees van God in hom bly, en hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinder van God en wie kinder van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie, nie sy broer lief het nie, behoort nie aan God nie. My liewe broer en suster, hierdie skrifte praat so hard, jy kan nie in sondes bly volhard nie. Hier praat hierdie, as jy in sondes bly volhard, sê hierdie skrif vir my, jy is van die duiwel. Jy kan nie in voorhuwelikse seks bly aanleef of in homoseksualiteit of jou sabbatdag onheilig nie en rondslaap en rondhoer en skelm besigheid doen nie. Dis nie 'n vrug van die Heilige Gees nie. Ek sien nie Jesus Christus in jou lewe nie. En dit gaan oor hoe jy praat, hoe jy optree, hoe jy ander mense behandel. Vertel wat gaan aan in jou hart? Verstaan jy? Nog 'n skrif wat die Here gee om vir jou te gee.
Galasiërs 6 vers 7 en 8. Moet nie jezelf mislei nie. God laat nie met hom spot nie. Wat een mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, dis wanneer hy in sonde lewe, sal van die sondige natuur die dood en die verderf oes. Maar as jy in sonde wil waard, gaan jy die dood en die verderf oes. Maar wie op die akker van die geest, dis die Heilige Geest saai, sal van die geest die ewige lewe oes. Baie, baie belangrik. Jy moet die vrug van die Heilige Geest kan uitleef. Jy moet jou laat lei deur die Heilige Geest, nie deur jou eie ek nie. Verstaan jy? Baie belangrik. Luister hier nog skrifte wat die Here vir my gee. Luister hierso. Hebreërs 6 vers 4 tot 6. Luister na die skrifte wat ek vir jou lees, dan vra jy nou vir jouself of ons nou maar aan sonde skuld is. Ons glo in Jesus Christus, dan gaan ons hemel toe. Ek kan party nou nie glo mense glo aan sulke nonsens nie. Dit is so absurd. Onthou net die duiwel glo ook in Jesus Christus. Die duiwel weet dat hy die seun van God is, maar dit maak nie dat hy hemel toe gaan nie. Verstaan jy, baie baie belangrik. Hoor hierdie skrif, Hebreërs 6 vers 4 tot 6. Luister baie mooi. Hier sal julle agterkom, is nie speelietjies nie, om 'n Christen te wees nie. Jy moet dink wat jy doen, jy moet verantwoordelikheid vat vir wat jy doen. Wanneer mense een keer deur God verlig is, die hemelse gawe ontvang, dis die Heilige Gees, en deel gekry het aan die Heilige Gees, hemelse gawes, nie, die goeie woord van God leer ken het, en die kragte van die toekomstige wêreld ondervind het, wanneer jy gawes van die Heilige Gees kry, en dan nogtans afvallig geword het, is dit onmoontlik, om hulle weer tot bekering te bring, in hulle self as hulle eie skuld, kruisig hulle immer weer die seun van God, en maak hulle hom in die openbaar, tot een bespotting. Vertel, jy sê, jy is een Christen, ek het tot bekering kom, en al die mooie woorde, maar jy bly in voorhuwelikse seks, of jy gaan aan met homoseksualiteit, of jy heilig in jou sabbatdag nie, of jy hoer rond, en slaap rond, doen skelm besigheid, alles onder die tafel, en jy het vir alles en allemaal tyd, behalwe jou, vir alles en allemaal, jy het vir jouself tyd, behalwe vir ander mense, dan vertel het wat binnen jou hart aangaan. Vertel, en dat is al probleem, vertel jy. 2 Petrus 2, vers 20 tot 22, luister baie mooi. Mense wat van die besmettinge van die wêreld vrygekom het, soos die sondes, wat van die besmettinge van die wêreld vrygekom het, deurdat hulle ons Here en Verlosser Jesus Christus leer ken het, en wat weer daarin vastgevang en daardeur oorweldig word, is aan die einde slegter toe, daaraan toe, as aan die begin. Dit sou vir hulle beter gewees het as hulle die wil van die God nie geleer ken het nie, as dat hulle dit wel leer ken het en daarna afgewyk het van die heilige gebod wat aan hulle oorgedra is. Van hulle is die spreekwoorde waar, 'n hond gaan terug na sy braaksel toe en 'n vark wat gewas is, gaan rol weer in die modder. My liewe broers, sister, hoe hard wil julle hê met die Bybel met julle praat? Jy kan nie volhard in sonde, daar is nie manier nie, ek sal dit nooit goedkeer nie, nooit, ek sal dit nooit goed praat nie. Dit is 'n halwe waarheid, alleen uit die put van die hel uit wat verkondig word. Hoor wat ek vir jou sê, jy kan nie met sonde hande vat nie. Vertel jy, geestelik kan Satan en Jesus nie saam hande vat en saam beweeg en saam vorentoe bou nie. Daar is nie manier nie. Nog 'n skrif, luister baie, baie mooi. Drink hy koppie koffie, drink hy glas water, hy kook, hy koerang, wat ook al. Luister mooi, Hebreërs 10 vers 26 tot 31. Wanneer ons opsetlik bly sondig, nadat ons die kennis van waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Luister baie mooi. Daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van oordeel en 'n gloeiende vuur wat die teenstanders van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree en 2 of 3 getuies staaf en bevestig dit wat ek nou gesê met die 35 sondes, word hy nie begenadig nie, hy word doodgemaak. Dit wat hy was gestenig gewees, word doodgemaak. Hoeveel swaarder straf, dink julle sal hy kry wat die seun van God verag het, die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is, geminnig het, en die gees, dis die Heilige Gees wat van genade beledig het. Ons weet toch wie hy is wat gesê, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld en verder die Here sal oor sy volk oordeel. Dit is verskrikkelijk om in die hande van die lewende God te val. Kom julle achter, dat is nie een speelplek nie. Om een Christen te wees is nie een speelplek nie. Jy kan nie in sondes volhard nie. Dit is wat hierdie skrifte sê. Nog een baie belangrike skrif is Matteus 12. Vers 43 tot 45, hier praat hulle oor die geestelike sy, dis nou wanneer daar demoon in jou is, nou gaan jy vir sonde bly, jy gaan vir bevrijding, daai demoon word uit jou uitgedryf, vertel jy, nou die laaste ding wat jy in jou leven moet doen, jy moet weet wat is sonde, vertel jy, dit is ongelukkig die realiteit om ons, baie mense weet hier wat sonde is, want niemand leer het vir hulle nie, maar as jy byvoorbeeld
bevrijding ontvang jy en die grond is goed en recht voorbereid, sal jy weet, soos bijvoorbeeld voor jy sondebelydenis en bevrijding ontvang, dat om jou Sabbatdag te onderhou, is een gebod van God, en jy moet het respecteer. Nou as jy bevrijding ontvang, sê, ja nie, Heere, ek sal vir jou sal met jou pad stap, en die Heere hou by sy beloftes, hy gaan jou siel, gees en vlees verlos en vry maak van die sonde. Maar as jy na so 3 maande of na 1 jaar besluit, man Bolger, dat ek gaan nou, jammer Heere, maar ek gaan nou weer terug lewe in sonde, kom die demoon terug, en hy bring 7 slegter saam met hom, as jy Godse Sabbatdag onheilig. Vertaan jy, dit wat hierdie skrif sê, luister baie, baie mooi, alles geestelik, Matteus 12 vers 43 tot 45, luister baie mooi. Wanneer een onrein gees uit die mens weggaan, swerf hy deur dorstreek of soek na een rusplek. As hy dit nie kry nie, sê hy, ek gaan terug na my huis waaruit ek weggegaan het. Hy kom dan terug en kry dit onbewoon skoon aan die kant. Dan gaan haal hy 7 ander geeste nog slechter as hy self, en hulle trek saam met hom in en gaan woon daar. Aan die einde is so'n mens slechter daaraan toe as aan die begin. So sal het ook gaan met die slechte mense van vandag. So as die woord geplant is in jou hart en jy is vermaan en gewys alles wat sonde is en jy gaan nog steeds aan met die sonde, maak jy die deur oop vir die demoon om terug te kom en hy bring 7 slechter saam met hom en as jy op 51 slechter daaraan toe en aan die begin. Vertel jy, so sê die woord ook, so sal het gaan met die slechte mense van vandag. So jy sal slechter afwees as wat het beter met jou sal gaan, definitief. Dan nog een skrif, Matteus 13 vers 40 tot 43, soos die onkruid by mekaar gemaakt en met die vuur verbrand word, so sal het by die volleinding van die wereld wees. Die seun van die mens sal sy engele stuur, en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val. So as jy verantwoordelik is dat ander mense in sonde val, luister baie mooi, en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val het, en almal wat die wet van God oortree, en sal hulle in die brandende oorn gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tanden knerp. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle vader skitter soos die son. Wie ore het moet luister. So heel duidelik, as ek hierdie skrifje nou net hierdie skrifje alleen verstaan, kan jy achterkom, dat as jy verantwoordelik is dat ander mense in sonde verval, as jy daarvoor, of jy gehoorsaam nie die wet van die Here nie, gaan jy pa staan. Vertaan jy, jy gaan in die brandende oon gegooi word. So weer jy daai genade leerstelling spreek ten homself. Vertaan jy, dit is nie realiteit en wat gespreek word daar nie. Vertel jy, ons moet glo en verlos en vry, maar jy kan nie in sonde volhard en aanbeweeg nie. Dan nog een skrif wat die Here gee, Matteus 7 vers 16 tot 20, aan hulle vrugte sal hulle geken word. So as jy een Christen ken, as jy een persoon voor jou sien, aan hulle vrugte sal hulle geken word, kry een mens dan drywe aan doringstruike of vye aan dissels. Elke goeie boom dra toch goeie vrugte, maar een slechte boom dra nie slechte vrugte, of een slechte boom dra slechte vrugte. Een goeie boom kan toch nie slechte vrugte dra nie, en een slechte boom ook nie goeie vrugte nie. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So sal julle die valse profete dan aan hulle vrugte ken. Vertel jy, hier is het vir my duidelik dat as jy slechte vrugte daar, slechte boons, gaan jy uitgekap word en die vuur gegooi word. So baie makkelijk soos dit. So as jy wil voorstap en jy wil meneer speel, moet jy goeie vrugte kan dra en jy moet een goeie voorbeeld kan stel, maar ook gehoorsaam wees aan die Here. Dan baie belangrik, die laaste ene, Openbaring 3 vers 15 en 16. Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie, en ook nie warm nie, as julle toch maar koud of warm was. Maar nou, omdat julle lauw is, vertel jy, dis wanneer jy so half in die wereld, half godsdienst, vertel jy, jy wil jou brood aan albei kante geboter is, maar nou, omdat julle lauw is, nie warm nie, en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. So as jy een lauw persoon is, as jy God halfhartig dien met mond en nie met hart nie, jy hou van die wereld, maar jy wil anders so'n bietjie Christen speel ook, is hierdie skrifie vir jou. Vertel jy, God gaan jou uit sy mond uitspoeg, en dis jou kees en jou besluit wat jy daarvan maak. Nou, ter afsluiting, ek wil allemaal graag uitnooi om na my leerstellings oor sondes en oor oordeel, wanneer oordeel jy, mag jy oordeel, en natuurlijk my leerstellings oor genade op ons YouTube kanaal, dit is nou die Staan op Jesus, Stand Up for Jesus YouTube kanale te gaan luister. Elke onderwerp word stap vir stap, woord vir woord, skrif vir skrif, uit Godse woord verduidelik, baie baie duidelik. Maak tyd vir jouself, doen self onderzoek, gaan terug tekenbord toe, kyk vir jouself, doen bykie moeite, verstaan jy, vraag vir die Heilige Gees om jou hart ontvanklik te maak, vraag om
om jou te oortuig deur die krag van die Heilige Gees, om jou hart ontvanklik te maak. Vra om jou te oortuig deur die krag van die Heilige Gees. Bekeer, ek kan dit nie genoeg vir julle sê nie, bekeer. Erken, bely, distansieer van alle sondes in julle lewe en bewys julle bekering, bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. Gaan dan uit, het Jesus Christus sê, en sondag nie weer nie. Sy genade is onbeskryflik groot, hy is ryk aan barmhartigheid, grote genade, en die woord sê niks maar niks kan van die liefde van God skyn nie. Maar duidelik in die skrifte wat ek vandag vir julle gegee het, kan jy nie in sonde volhard nie. Dis 'n dobbelspel, dis hoekom alles so uit mekaar uitval, want ons wil God halfhartig dien, en die volle waarheid word teen die kerke verkondig, daar word die sonde belyds doen, wat vind die bevryding plaas nie. Verstaan jy mense, waar sê, weet mense nie wat sonde is, want niemand leer het vir hulle nie. Maar kom ons gaan aan, God haat sonde, nooit sal jy God met sonde kan behaag nie, God soek net die beste van jou, nooit wil jy eendag voor Jesus staan en hakkel nie, jy wil weet waar jy en jy gaan, jy wil nooit agter mense in die hemel wegkruip en skaam wees op die manier hoe jy gelewe het, of hoe jy jou werk vir die Here gedoen het nie. Gebruik jou talente, woeker met al jou geestelike gawes, vermenigvuldig jou minstukke wat jy van God ontvang het. Onthou, verheerlik God deur jou geloof en jou gehoorsaamheid. Hoor die woord van die Here, Lukas 6:46 sê die Here, watter sin het dit, dat julle my aanspreek met Here, Here, en nie doen wat ek sê nie. Baie, baie belangrik. Nou, daar is net een wat goed is. Ek weet die woord sê ons, niemand van ons is perfect nie. Maar die woord sê, luister baie, baie mooi, Matteus 19:17, dit is die, waar die ryk jong man by Jesus Christus kom. Hoor wat sê vir hom, hy vraag vir Jesus, wat moet hy doen om die koninkryk van God te kan beërwe? Dan vertel hy vir die Here wat hy alles gedoen het en hoe goed hy is. En die Here sê vir hom, hy het vir hom gesê, waarom vra jy my oor wat goed is? Daar is net een wat goed is, maar as jy die ewige lewe wil ingaan, luister baie mooi, dis Jesus wat met hom praat, maar as jy die ewige lewe wil ingaan, onderhou die gebooie. Dis wat die Here sê, onderhou die gebooie. Nou kom ons kyk, as ons kyk na al die valse geloof en afgodsdienste binnen ons land Suid-Afrika en binnen die wereld, maar ek spesifiek op Suid-Afrika wat ek gefokus, as ons kyk na al die valse geloof hier buiten, al die afgodsdienste hier buiten, ons lewe, as ons dit sien, jylle weet van hoeveel geloof en afgodsdienste, vrymeselaars, oproep van voorvaardige geeste, ritjies, satanisme, ons weet hier baie afgodsdienste en valse geloof, boeddhisme, hindoenisme, islam geloof, ach, daar is soveel dwaalleer, maar ons lewe, ons mense hier buiten kan lewe of die eerste gebod die bestaan nie. Vertel jy, dit wat Jesus vir die persoon gesê het, onderhou die gebooie. Vertel jy, ons lewe of die eerste gebod die bestaan nie. Kyk, ons haat mekaar. Kyk, ons mense hier buiten, ons haat mekaar, ons vervloek mekaar, ons beskinne mekaar, ons lewe of die tweede gebod nie bestaan nie. Baie van ons familie, vriende, kennisse, akteure op flieks, misbruik God se naam, ons lewe of die derde gebod nie bestaan nie. Kyk het, dis realiteit. Ons Sabbatdag, as ons kyk na ons Sabbatdag, vertel jy, wat die dag is jou Sabbatdag? Saterdag, Sondag, wat die dag is jou? God, kyk wat in jou hart aangaan. Ons lewe of die vierde gebod nie bestaan nie. Kyk hoeveel mense, kyk wat doen hulle op hulle Sabbatdag. Hulle gaan restaurante toe, hulle gaan winkels toe, shopping malls, hulle gaan kyk sport, ondersteun sangkunstenaars. Vertel jy, ons lewe, ons heilig nie God se dag, ons het geen respect vir God nie. Ons doen besigheid en jy kan nie God te mammon dien nie. So as ons net kyk na ons Sabbatdag, hoe ons mense lewe, lewe ons of die vierde gebod nie bestaan nie. Vertel jy, ek sê alles hierdie, sodat jy bietjie kan sien wat die Here op my hart kom leed, en hoe ernstig dit is, hoe ernstig sonde is, en hoekom ons land en ons lewens allemaal so verval het, ons families, ons gemeenskappe, en die woord sê, eer jou vader en jou moeder, hoeveel van ons doen dit, hoeveel kinders vloek en slaan en mishandel hulle ouers, hoeveel van hulle is in opstand, hoe baie van hulle vergeet van hulle in ouwe thuise, vertel in die woord sê, eer jou vader en jou moeder, en ons lewe of die vijfde gebod nie bestaan nie. Vertel baie van ons, of jy al een volwassen man is of een kind is, baie van ons lewe of die vijfde gebod nie bestaan nie. Kyk hoe vermoor mense mekaar, kyk hoe vermoor ons dagelijks, kyk hoe vermoor mense dagelijks duisende babas dier aborties, kyk hoe wil hierdie land genade dood goedkeer, kyk hoe maak allemaal recht vir oorlog, kyk hoe praat hulle, kyk wat binnen hulle harte manifesteer, wat binnen hulle harte aangaan, ons lewe of die 6de gebod, nie bestaan nie, my liewe broer en sister,
Kijk die ontrouwheid. Kijk die onsedelikheid en overspel. Kijk die disrespect vir huwelike en vir huweliksbeloftes hier buite. Kijk hoeveel egskeidings is daar. Mense skei vir die simpelste redes. Ons lewe of die sewende gebod nie bestaan nie. Verstaan jy, dit is ons het die vrees nie. Ons het nie daai eerbiedige vrees en liefde vir God wat ons daai gebod respekteer en hard werk aan die beloftes wat ons gemaak het voor God nie. Kijk al die korrupsie. Kijk al die geldwasserij, kijk die diefstal, kijk al die bedrog, kijk hoe buiten ons mensen mekaar uit, kijk hoe skelm is ons hier buiten, ons leven of die achtste gebod die bestaan nie. Vertel ons leven, die woord sê mag nie steel, kijk hoe buiten ons mekaar, kijk hoe skelm is ons in bezigheid, kijk hoe steel ons mensen, kijk die korruptie, kijk hoe lyk die land. Vertel jy, kijk na al die leens. Kijk al die wit lintjies, vertel jy, praat ons van wit lintjies en groot lintjies, ek weet nie wat te goed nie, kijk al die leens, kijk al die wit lintjies. Kijk al die oneerlijke beloftes aan ons mense hier buiten. Kijk hoe word daar valslik gelieg en eet gesweer binnen ons hove, ons geregshove, ons mense lewe of die negende gebod nie bestaan nie. Vertel jy, as ons kyk, hoe begeer ons mekaarse vrouwens en hulle mans, hoe begeer ons mekaarse vrouwens en mans, mense die respect vir huwelike nie, verstaan jy, hulle begeer ander manse vrou, vir ander vrouse man, kyk hoe jaloers is ons op mekaarse kinders, huise, karre, geld, strandhuise en bosplase, kyk hoe gierig en afgunstig is ons, teenoor mekaar, vir alles dit by testamente kom, kyk daar, ek kan vir julle stories vertel, vir alles dit by testamente kom, ons mense lewe of die tiende gebod die bestaan nie, dit is wat die erns is van hierdie leerstel, om vir julle te leer, om vir julle te wys vandag, dat, dit is nie net van klein en groot sonnetjies nie, vertel jy, of alle sondes is sondes nie, daar is verskille, daar is ernstige sondes wat jou rarige plek in die koninkryk van God kan kos. Nou, die mens, as jy hier kan aflui, is eindelijk maar sy eie grootste vijand hier buiten. Ons het God versaak, my liewe broer en sister, ons het om verneder en van ons geloof een bespotting gemaak. Ons lewe of God nie bestaan nie, en toch is daar nog mense wat vraag, wat het van God geword? Gee hy nie meer om nie, hoekom help hy ons nie? Het hy vergeet van ons? God gee antwoorde, my liewe broer en sister, dit is die ergste van alles. God gee antwoorde, maar niemand wil luister nie. Vra my, ek weet 100% waarvan ek praat. Vandaag is ek 8 jaar in die bediening. As ek my 8 jaar van bedieningswerk vir die Here kan opsom, dan is dit een woord, mense wil nie luister nie. En al story, ek praat en praat en praat, mense wil nie luister nie. Hulle is hardkoppig, hulle is een weerbarstige volk, hulle kop is so hard soos diamante. God bevestig dit aan my, met die volgende skrif uit sy woord. Kijk wat gee die Here vir my. Ons praat en praat en praat, en weet jy wat gee die Here vir my? Hy wys vir my, mense wil nie luister nie, Koert. Hulle wil nie luister nie, maar praat jy, want weet jy wat, die dag van jy voor God staan, jy sê, Here, ek het nie geweet, ek gaan die Here sê, maar soggens en staan, stuur ek my profete na jou toe, en jy wil nie geluister het nie. Vertel jy, dit is hoekom my bediening daar is, dit is hoekom om Angus' bediening daar is, dit is hoekom jou dominee, jou pastoor, jou priester, profeet daar is, want hulle vermaan, en hulle tig, en hulle teregwys, en hulle spreek, of mense luister of nie. Die woord wat die Here vir my gee, is Jeremia 44 vers 16. Ons gaan nie luister na wat jy vir ons sê in die naam van die Here nie. Dit is wat die Here vir my wys. So ek praat en praat en praat, en mense het daai attitude in hulle harte, ons gaan nie luister na wat jy vir ons sê in die naam van die Here nie. Want hulle het hulle eie hardkoppe gekop, hulle eie pad wat hulle stap. En ek kan vandaf vir sy partij keer, die eie ek, me, myself en I, is een baie groter vijand as Satan homself. Dat ek vandaf vir sy partij keer wil God jou noord heen, dan beweeg jy oos. Maar omdat jy hardkoppig is, en nie Godse woord gehoorsam, en is een fundament, riglijn en basis, as kompas op jou leven neersit nie, lewe jy heeltemal een kant toe, terwyl God jou op die ander kant wil hee. En dan is jy eindelijk jou eie grootste vijand, en kom jy tot die val, kan jy nie vingers na God toe wys nie, want dit is jy wat nie oor het nie. Maak daagliks, ek wil vandag vir julle raad gee, maak daagliks gebruik van Godse genade, elke dag is Godse genade daar vir jou tot vergeving van sondes, vertaan jy, bely jou sondes, 7 dae week, weet jy wat die bloed van die lam is daar om jou te suiwer en skoon te maak en jou, die krag van die Heilige Gees is daar om jou siel en gees verlos en vry te maak, baie belangrik, ek bedoel ook, sonde bly is een bevryding, is so belangrik, ja, ek wil julle ook uitnooi om te gaan kyk of staan op Jesus, Stand Up For Jesus, een bevrydingsblad waar ons stap vir stap die bevrydingskursus aanbied, berading,
sondes uitwys en jou help om natuurlik deur daai sondes te werk met bevryding en al. Maar kom ons gaan aan, baie belangrik, maak daagliks gebruik van Godse genade. Nou die eerste punt wat die Here vir my op my hart gedruk het om vir jou te gee, is sondebelydenis. Sondebelydenis is so kritiek en belangrik. Elke dag is die hand van God daar. Jesus se bloed is elke dag daar vir jou tot vergewing van sonde. Hoor hierso. Sondebelydenis, Markus 1:4-5. Luister mooi. So het Johannes die doper in die woestijn opgetree. Hy het verkondig, Koert het verkondig, bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sondes vergewe. Luister baie mooi. Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Wat het hulle daar gedoen? Luister baie mooi. Hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaanrivier gedoop. So sondebelydenis kritiek baie belangrik. Dis hoekom die Here hierdie skrif vir jou gee wat aan die ander kant na my luister. Nog een skrif, 1 Johannes 1 vers 8 en 9. As ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. As ons beweer dat ons nie gesondig het nie, maak ons hom tot in die openbaar tot 'n bespotting. Verstaan jy? So, baie belangrik, was eintlik maar net 8 en 9. Hy vergewe ons ons sonde, reinig ons van alle ongeregtigheid. Dit is tot daar wat die Here op my hart gedruk het. En nog 'n skrif, Sagaria 1 vers 3 tot 4. En nou moet jy vir jou volk sê, luister mooi, vir elkeen wat vandag na my luister, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle tot my. Sê die Here die Almagtige, dan sal ek weer by julle wees, sê die Here die Almagtige. Moenie soos julle voorvaders wees nie. Die profete van vroeër het hulle aangespreek en gesê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle van julle slegte lewe en julle slegte dade, maar hulle was ongehoorsaam. Hulle het hulle nie aan my gesteer nie, sê die Here. Baie belangrik, dit is tyd dat ons self ondersoek doen en terugbeweeg op Godse vlak. Baie belangrik, nog 'n skrif wat die Here gee, wat gaan oor sondebelydenis, Spreuke 28:13, die slimste man wat met wysheid geseën is in die boek van die Bybel, Salomo het dit geskryf, wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds te wag te wees nie, wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang. Baie belangrik, jy moet die sonde kan bely, dit identifiseer, erken en bely en daarvan afsien. Jy kan nie in sondes volhard nie, my liewe broer en suster, dit is 'n leuen, 'n halwe waarheid wat verkondig word uit die put van die hel. En terwyl Satan jou aan ketans, geestelike ketans vashet, het hy nie 'n probleem met jou nie, maar kom daar in suiwerheid en heiligheid, dan sal realiteit jou tref, want hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer gaan Satan jou aanval. Dis hoe dit werk hier buite kan. As ons kyk na bevryding, wat sondebelydenis en bevryding is twee verskillende dinge. Verstaan jy, sondebelydenis werk ons in die vlees, bevryding werk ons in die siel en gees. Baie belangrik, vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Verstaan jy, dit is hoe dit werk. En in die bevrydingsveld wat ons ook in die werk wat ons vir die Here doen, die eerste skrif wat die Here daar vir jou gee is 2 Korintiërs 7 vers 1. Geliefdes, luister mooi. Hierdie beloftes is ook vir ons. Laat ons ons dan reinig van alles wat liggaam, dit is vlees en gees verontreinig. Vertel jy, so dis twee afdeling van jou lewe, liggaam en gees, en ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewys. So jy moet nie net vleeslik gesuiwer word nie, maar ook geestelik, baie baie belangrik, en dis hoekom sondebelydenis en bevryding so belangrik is. Nog 'n skrif wat die Here gee is Handelinge 26 vers 18 tot 20, ek is amper klaar my liewe broer en suster, jy moet hulle oë oopmaak, sodat hulle van die duisternis, dis die donker, die duisternis tot die lig en van die mag van Satan tot God kan bekeer. Vertel jy, duisternis is van Satan, die mag van Satan, die kettings van Satan, dat julle tot God kan bekeer, tot die lig kan kom. Luister mooi, deur in my te glo, sal hulle sondes vergewe word en sal hulle deel word van die volk van God. Alright. Baie belangrik, as jy in Jesus Christus glo, nie as jy aan Mohammed glo nie, nie as jy aan Satan glo nie, nie as jy aan Boeddha glo nie, verstaan jy, as jy in Jesus Christus glo, deur in my te glo, sal hulle sonde vergewe word, en sal hulle deel word van die volk van God. Alright. Ek het eers vir die mense in Damascus en in Jerusalem en toe deur die hele Judea en daarna vir die heidennasies gepreek, dat hulle tot inkeer moet kom,
en hulle tot God moet bekeer, en dit moet hulle bewys met dade wat hulle bekering pas. As jy sê jy is 'n kind van God, wil ek Jesus in jou lewe sien. Ek wil sien hoe jy praat, hoe jy optree, hoe jy ander mense behandel, en of ek daai Bybel as fondament op jou liggaam kan neersit en kyk dat jy eerlike besigheid doen, getrou is in jou werk, verstaan, jou vrou lief hê en jou kinders of jou man lief hê, getrou is en daai Bybel gehoorsaam met alles wat binne jou hart is. Verstaan jy, baie baie belangrik. Nou gaan dan uit, sê die woord, en sondig nie meer nie. My liewe broer en suster, dit is die woord, dit is die wysheid wat vandag op my hart gelê word, om na julle toe te bring. Dit is heel duidelik, dit is nie net sonde, sonde nie. Jy kan nie, vertel jy, baie mense, jy kry nie klein en 'n groot sonde, sonde, sonde. En ek sê vandag, daar het ek vandag vir jou geopenbaar, uit die skrif, uit die woord van God uit, daar is 'n verskil in sondes, daar is verskillende sondes. En dit begin oor hoe jy God behandel, hoe jy ander mense behandel, hoe jy jou opdragte aan God gehoorsaam, en ook hoe jy gehoorsaam is aan die woord van God. Jou uitsprake, vergifnis, die manier hoe jy lewe, het 'n absolute groot impak in jou lewe. En dis hoekom daar 'n absolute groot verskil is in hemelse mense en wêreldse mense. En dis hoekom Romeine 8:5 sê dat as jy geestelik is, bedink jy geestelike dinge, en as jy vleeslik is, bedink jy vleeslike dinge. En dis baie belangrik, baie van ons mense is geestelik blind en doof, baie van ons drink nog melk in ons geloof. Maar die woord sê ons wat sterk is in geloof moet bid, juist vir die wat swak is. En jy wat staan, pas op, dat jy nie val nie. En ek wil regtig vir die Here bid, saam met jou vandag, dat die Here jou sal aanraak, en dat hierdie woord van wysheid, hierdie saad wat in jou hart geval het vandag, dat God se seën daar oor sal wees, dat hy dit sal behoed, bewaar en beskerm, en dat hy volgens sy perfekte wil en tyd, jou sal nat gooi met kunsmis en water, en hy lande sal opeis as die saad ryp is. Vader, ek kom in Jesus Christus se kosbare naam. 8 jaar in die bediening is vir my absolute eer en voorreg om u woord te spreek, om 'n instrument te wees, om in baie mense se lewens wat vandag na my luister, 'n bytel te kan wees. Here, wat 'n eer, wat 'n voorreg om u naam te besing en u lof te besing en u naam aan te roep en te weet ek lewe in u en u lewe my, u is in my, om my, u is oral. Ek kan nie, maar ek weet my Vader kan. Ek eer u vir 8 jaar diens, vir 8 jaar, Here, wat ek weet, dat Vader, u sal my nooit los, my nooit verlaat, volgens die beloftes van Hebreërs 13:5. Here, ek bid dat u my hande, my voete sal versterk, dat Here, u die woord op my tong sal en my gedagtes sal verhelder, en dat u deur die krag van die Heilige Gees die praatwerk deur my sal doen. Wat baie belang, dat u my op die regte tyd, op die regte plek sal plaas. Gehoorsaamheid is belangriker as offers. Ek sê altyd, Here, dat ek doen absoluut eerder absoluut niks as wat ek iets doen of sê in die naam van die Here wat U van U af gekom het. Die Here, hier's baie mense wat God se naam, wat U naam in oneer bring, wat ons geloof vertrap en bespotte maak en skering veroorsaak, afgunstigheid en verdeeldheid saai. Vergewe hulle, my God, my Vader, wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek bid, Here, dat hierdie saad wat geplant is in die hart van elke Christen kind van God, dat hulle ontvanklik sal maak, hulle sal oortuig deur die krag van die Heilige Gees, en dat hulle as direkte verteenwoordiger van u koninkryk, Here, sal stop waarmee hulle besig is, die handrem sal optrek, hulle lampe sal volmaak, die lig sal laat skyn in 'n donker, siek, bose, beverse wêreld hier buite. Here, dis nie vir ons om met stok en klippe te slaan nie, dis vir ons om u woord te bring, of mense luister of nie. Ek eer u leer ons in die woord, as jy wil eerste staan in die koninkryk van God, moet jy bereid wees om ander te dien, nederig sagmoedig te wees, soos Jesus Christus bereid te wees om voete te was. En ek prys U, dis waar ek is vandag, 8 jaar verder, deur harde beproewings en verdrukking en aanvalle en tydperke wat U ook oor my lewe gebring het U nog my altyd staande gehou. Ek pleit vandag by Here as Christen kind van God, as 'n lid van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, dat U sal kom opeis, Vader, wat aan U behoort, en dat U nie vir Satan daai satisfaksie sal gee om U kinders, U skepingswerk in die grond te vertrap nie. En die wat blind en doof is, geestelik blind en doof, wat met 'n halwe waarheid bedien is, ja Here, wat deur valse leerstellings en leermeester bedien is, die woord sê as een blinde ander blinde lei val al toe in die gat. My gebed vandag is vergewe hulle, my God, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Vergewe hulle, Here, baie van hulle het geestelike kettinge om hulle voete. Vergewe hulle, Vader, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek bid vandag, Here, U weet van elkeen wat geestelike kettinge om hulle voete het, soos Jesus aan die kruis geroep het, vergewe hulle, Vader, wat hulle weet nie wat hulle doen nie, soos Stefanus uitgeroep het, tol hom stenig,
Vader vergewe hulle, moet hulle die sondes nie toereken nie. Ons weet, Here, dat Satan vir baie verval in hierdie land en hierdie wêreld verantwoordelik is. Maar ons weet, Vader almagtige God, dat as ons Bybels oopmaak vandag, dat U wat God is, is nie 'n verloder nie. Nêrens lees ons dit raak nie. En ons almal weet vandag dat daar 'n resep op ons harte geplaas is, 'n kaartjie, Here, 'n formule, my God, wat ons dit kan vat as U die opdrag gee, wat ons van Messina af tot in die Kaap geestelik, Satan se geestelike regte oor ons land en ons mense wortel en tak kan uitroei deur die krag van die Heilige Gees wat in en om ons lewe. U sê in die woord, as U vir ons is, wie kan teen ons wees? En natuurlik, Here, dit wat binne ons lewe is groter en sterker as die is van die wêreld. U laat dit in goede meewerk vir almal wat vir U lief is en volgens U besluit geroep is. Dankie vir U genade, onbeskryflik groot. Dankie vir Johannes 14:12 wat vir ons leer, ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. Dankie dat ek hierdie woord kan bring, dis 'n eer, dis 'n voorreg vandag nog elke keer om hierdie vars brood uit die hartskamer van my hart op die tafel neer te kan sit. Ek bid dat die pap wat op mense se skinkbord geplaas is vandag, dat U dit sal behoed, bewaar en beskerm, bewaak hulle harte, Here, dat daai pap nie op die grond val nie. Dat hulle sal groei, dat hulle geestelik, Vader, van voor af, Vader, sal groei en nie stagneer nie. Ja, Here, maak hulle honger vir die woord. Vul hulle in hulle harte, Here. Die woord sê, moet die Here ons God aanbid en hom alleen dien. Ek weet die woord sê, moet die Here ons God toe op die proef stel nie. Maar ons bid, Here, dat U sal kom opwys wat aan U behoort. Ons weet, Satan kan net aanval, tot daar waar U die lyn trek. Tot daar waar U vir hom sê, dis nou genoeg. Dan het hy 'n probleem, 'n absolute groot probleem. En ek bid dat U sal intree, dat U genadig is. Die woord sê U is ryk aan barmhartigheid, grootte genade, en niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Wees ons genadig, toon barmhartigheid en tree in, Here, kom op, kom eis op wat aan U behoort volgens die titelakters van die woord in die boek Genesis. Sê die woord, U het alles en almal geskape. En U kan judge, U kan oordeel as regverdige God en as regverdige hemel, 'n regverdige God en regverdige regter in die hemel op die troonstoel. U sit op die troonstoel, U die scepter in die hande wat U besluit staan vas. Ons weet as U spreek, as sidder die hemelliggame hier buite. Here, wat meer kan ek bid as vir genade, vir barmhartigheid? Ek weet Satan het vir baie antwoorde, maar hy het nie antwoord vir God se genade, vir die oorwinning wat Jesus aan die kruis oor hom en sy bose magte oor die dood behaal het nie. Ons gee vandag absoluut geen eer en erkenning aan 'n vyand wat klaar verslaan is. Jy moet waar sê, gee U ons die mag om op slange en skorpioene te trap en om bose magte uit te dryf. En ons val daai gesag en autoriteit in Jesus Christus se naam. En ons wag vir U opdragte, Here. Dis nie 'n kuns om te maak wat jy wil en dinge te sê en te doen as U nie opdragte gee nie. Maak nie saak hoe sterk jou geloof is nie. Jy moet jou opdragte van die Heilige Gees afkry. Hoekom? Want die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. Here, ek bid vandag, mag U die harte van mense ontvanklik maak, hulle oortuig. Mag U barmhartigheid en genade toon. En mag U ons land kom genees, gesond maak, Here. Ek bid dat hierdie saad wat in die hart van mense geval het vandag, hou hulle styf vas, bewaak hulle harte, wees U self die muur van vuur om elke Christen kind van God, alles tot lof en eer van U koninkryk. Ons prys Jesus Christus vir die oorwinning aan die kruis, dat U hom laat opstaan uit die dood, het hom laat opvaar in die hemel. Hy sit aan die regterhand van God en ons plek is gereed. Die dag wanneer daai trompet blaas, Here, ons kan nie wag vir daai dag nie. Ons wil nie voor Jesus staan en hakkel nie. Ons wil nooit in ons hele lewens in die hemel instap en skaam wees op die manier hoe ons geleef het of hoe ons werk gedoen. Ons wil ons minstukke vermenigvuldig, Here, en ons wil U verheerlik deur ons geloof, deur ons gehoorsaamheid. Dankie vir die voorreg om met elkeen te praat wat vandag na my luister. Lee U die kool op hulle monde, Here. U is die enigste God wat die harte van klip uit mense uit kan ruk en hulle harte van vleis van liefde en omgee kan gee. U is die enigste God volgens Jesegiel 37 vers 3 tot 10 wat dooie bene lewendig kan maak, wat nuwe lewe in dooie bene kan inspreek, want U is die God wat seningspier, vleis en bene mekaar vasweef. En ons weet daar's genade, daar's 'n God daarbo wat vir ons lief is. Hebreërs 13:5, U sal ons nooit los, ons nooit verlaat nie. Vir Abraham het U gesê,
Al is daar net 10 regverdiges binnen een dorp of een stad, sal u die dorp of stad nie verwoes, nie vernietig nie. En ons staan op haar woord en ons maak het ons sin, ons staan vast in geloof. En ons hoop is gefokus op ons koning, broer, rolmodel, verlosser en saligmaker, Jesus Christus. Ons prys die Christus, die Messias, die Seun van die allerheilige God, Immanuel God by ons. Ons gee om die Heer in erkenning vir wie en wat hy is, die perfecte offer, die lam wat vir ons geslag is. Ons prys u daarvoor in Jesus Christus. En dankie Heere, dat u altyd, altyd my gebede verhoor. Aan u kom al die lof en eer toe in Jesus Christus se naam. Amen. My liewe broer en suster, baie dankie vir hierdie voorreg vandag om hierdie woord na jou toe te bring. Mag die Heere se seën, mag sy genade, barmhartigheid en voorspoed en seën en vrede oor hierdie leerstelling wees, alles tot lof en eer van sy koning. Dankie vir die liefde, dankie vir die ondersteuning en bid vir my. Hou my in julle gebede, dit is so belangrijk, ons het mekaar so nodig. Die woord sê ook in Efesiërs 6 vers 18, bid vir mekaar. Bid ook vir my, ek vraag mooi, bid vir my. Ek vraag dit in Jesus Christus naam mooi vir almal van julle. Dankie vir julle liefde en julle ondersteuning, vir julle luister. En gaan werk maak, gaan maak werk aan dit wat vandag op julle hart op die tafel gelê word. Dit is baie belangrijk, gaan doen self ondersoek. Sterkte daar vir almal, liefde, lief vir julle en sterk wees ook in hierdie tyd hier buite, vaststaan in julle geloof. Ons prys die Heer in goeie en in slegte tye. Dis wat baie belangrijk is. Dankie vir die luister, ons praat weer. Mag die Heer se seën daaroor wees. Amen.